Ons kuier vandag saam oor drink nuwe wyn. Efesiërs 5 vers 8 sê, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. En die vraag is, mens dit lees, maar sien ander mense hierdie radikale lig van Jesus uit ons lewe uitstraal? Hoekom is daar Christene wat as jy met hulle te doen het, dan weet jy, hulle maak 'n kragtige impak vir God in hierdie wêreld? En as 'n ander ouens wat maar net leef. Hoekom is dit so dat jy by iemand kan instap en God se teenwoordigheid tastbaar beleef? Maar is dit by almal so nie? Ek onthou 'n keer wat ons in Nigeria was. Is daar 'n vroukie wat 'n baie suksesvolle besigheidsvrou is, maar sy is ook 'n pastoor. En as jy in haar omgewing kom, dan haar gesig blink, jy kan dit sien fisies. Maar jy beleef God se teenwoordigheid as hy net naby jou is. Sy kan oor enigiets praat, maar God se teenwoordigheid is daar. Is dit so dat mense, wanneer hulle in jou omgewing kom, God se liefde beleef, God se omgee beleef? Daar's party gemeentes wat jy instap by die gemeente, dan beleef jy God is hier teenwoordig. Maar is nie oral altyd so nie. En die vraag is, wat is die verskil? En ek glo met my hele wese, die Heilige Gees van God is die verskil. Hy wat in ons woon, hy is die verskil. Hy is die game changer elke dag. Donderdag nag, Vrydag oggend, so 1:00 het die Here my wakker gemaak. En hy het vir my gesê, dit is waaroor vandag moet gaan. Ontvang, bekragtig, vervul. Ek het tot die vorige aand het ek gesukkel en gesê, Here, wat wil U vir die kinders sê? Ek staan met 'n oortuiging voor jou. Dis wat God wil sê, ontvang. Die oomblik toe jy kind van God geword het, het jy die Heilige Gees, die derde persoon in die Godheid in jou lewe ontvang. In Johannes 14 vers 16 sê Jesus, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien nie, en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Wow, dis enorm! God, die Heilige Gees, in al sy almag, in ons, by ons, elke oomblik, van elke dag en elke nag. So die vraag is net, laat ons hom toe, om te wees wie hy in ons wil wees. Ons woon ons daar in Gordonsbaai waar die wind gemaak word. En as jy 'n seilboot daar het, en ons sien dit baie keer so op die waters, en is 'n lekker winderige dag, jy span daai seiltjie uit, dan beweeg jy oor die waters. Maar jy kan 'n seiltjie uitspan so groot soos die plakate op die lamppale, en jy sal beweeg. Of jy kan die grootste seile soos by die regattas kan jy uitspan. En met bekwame spoed beweeg soos wat die wind waai. En ek glo die Heilige Gees werk op 'n soortgelyke manier. Ons het dit vandag gesing dat ons span ons seile oop sodat die Gees wind in en deur ons kan waai. Hoe groot is ons seile oopgespan? Hoe groter ek my seile oopspan, hoe groter is die beweging wat ek in God se geesrealm gaan beleef. So dis my vraag vandag aan jou. Hoe groot is jou seile uit? Is daar 'n branding in jou hart om te sê, Here, nou, vandag, span ek het groter oop as ooit van tevore. Daar's soveel wat God wil ontsluit. Daar's soveel in die dimensie, net hier aan die ander kant. Die dimensie van die Heilige Gees, waarin ek en jy behoort te leef.
God wil voor ons Heilige Gees ore gee, zodat ons zal hoor zelfs die zachtste fluistering van zijn stem. Zodat ons zal weten in elke situatie wat wil God nou doen. Zodat ik gewaarsku zal wees waarom niet te gaan nie en wanneer om niet te gaan nie. Dat ik precies zal weten, ik is binnen zijn wil. So terwijl ik hierdie dinge met jou deel, is het mijn gebed dat God jou Heilige Gees ore sal aandrang. Hy wil voor ons Heilige Gees oor gee. Soos Efesiërs 1 vers 17 sê, verlichte oor van julle verstand, van julle gemoed. God wil hê, ek en jy moet kan sien in die Gees. Dis nie net die profetiese ouens hier wat moet kan sien in die Gees. Elk een van ons het die gave van God om te kan sien. Party sien in prentjies, party sien visioene wat soos een DVD voor jou speel, party sien in drome, ander as jy in lof en aanbidding is, dan sien jy, elk een van ons moet kan sien, oral waar ons beweeg, in jou bezigheid moet jy kan sien, zodat jy kan gereed wees vir God se grootste volgende beweging, in jou bezigheid. En dat is maar die kostbare, en ek glo dit is vir die seisoen waarin ons leef so waar. God wil aan ons geheimenisse openbaar. Jeremia 33:3 sê, groot en ondergrondelike dinge. Hier staan in 1 Korintiërs 2 vers 9 en 10, wat die oog nie gesien en die oog nie oor nie gehoor het, en die hart van die mens nie opgekom het, dit wil God vir jou en my openbaar. En hy doen dit deur sy gees. Verstaan jy, kom sê vandag hier. Dis wat God wil doen. Hy wil vir jou die onsienlike, dit wat ander mense nie kan hoor of kan sien nie, wil hy oor jou openbaar. En hy sê, dit doen hy deur sy Heilige Gees. Romeine 8 sê, hy wil ons help as het moeilik gaan. En net so ook om die Gees, ons swakhede tegemoet. Ons weet nie eers recht wat en hoe om te bid nie. Maar die Gees van die levende God, die almachtige God wat in ons woon, tree vir ons in met versigtinge, wat nie met woorde gesê kan word. Is dit nie awesome? Is dit nie fantastisch, dat jy een God, skepper van heelalheid, wat vir jou intree as het zwaar gaan? Ons moet het weet, en ons moet daarin vastgryp wanneer het zwaar gaan, want dit maak ons meer as oorwinnaars. Heilige Gees wil sy gaves in ons uitdeel. Ek weet nie waarin vloei jy nie, maar hy wil een spectrum van gaves vir jou oopmaak, sodat hy jou kan gebruik, sodat jy een verskil kan maak hier op planeet aarde. Dis hoekom ons nog asemhaal. En dan dra ons sy teenwoordigheid, omdat Heilige Gees in ons woon. Hoe meer ons hiervan bewus is, hoe meer ek hierdie seil opspan, hoe meer rus sy teenwoordigheid op my, hoe meer waar ek instap, verander die atmosfeer. So waar jy môre instap, waar jy vanavond instap, die atmosfeer moet verander. Ek wil jou kom oproep in die naam van Jezus. Ek wil jou kom oproep met die opgewondenheid in my gees, dat Heilige Gees vir jou soveel meer wil gee. Wil jy nie hierdie seil oopspan, wil jy nie jou hart oopmaak? Here, ek bid in die naam van Jezus, dat elkeen van ons, wat God die Heilige Gees in ons ontvang het, meer en meer as ooit, met u sal lewe, soos by die Hense boekie sê, Good Morning Holy Spirit, dat ons saam met u sal wandel, elke tree van elke dag, in Jezus naam, ontvang dit van hom. Maar die tweede woord wat hier vir gegeet is bekrachtig. Want as meer as net die ontvang van die Heilige Gees, daar is ook een doping met die Heilige Gees. En dit is beskikbaar vir elkeen wat kind van God geword het. Dit is een belofte uit Gods woord. Maak jy saak of jy groot gemaakt is, dat daar nie so iets is nie. Dit is een werkelijkheid. Matteus 3 vers 11, Johannes die Doper sê, hy wat na my kom, is sterker as ek, wie sy skoene het nie waardig is om aan te dra nie. Hy sê hulle doop met die Heilige Gees en met vuur. En Heilige Gees doop en vuur doop is beskikbaar. Het jy dit aan het ontvang? Die Nieuwe Testament gebruik baie woorde om dit mee te beskryf. So, mens moet dit nie mis nie. Handeling 1 vers 8 praat van krag ontvang. Dis Heilige Gees doop krag. Dis dynamis krag. En julle sal krag ontvang, wanneer my gees oor julle kom, sê Jezus. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea tot aan die uithoeke van die aarde. Dis dynamis, een wonderwerkende krag wat in jou woon en werk. Dis net Heilige Gees wat het vir jou kan gee. Handelinge 2:33 sê, die Heilige Gees is uitgestort. Handelinge 4:31, hulle is vervul met die uit. Dis ons wat klaar kinders van die Here was. En hulle het gebid en, wham bang, kom die Heilige Gees en hy vul hulle weer een keer.
Hoor jy? Handelinge 10:44. En die Heilige Gees het op hulle geval. Dit is alles beelde sodat ek en jy kan verstaan wat die kragtige werking is van Gods Gees elke dag in ons levens. Dit is 'n kragontmoeting met die lewende God. Dit is 'n kragontmoeting wat vir elkeen van ons beskikbaar is. Hoe ontvang 'n mens dit? Dit gebeur op verskillende maniere. Partykeer wanneer jy praat, gebruik God dit en dit val op mense. Sy Heilige Gees krag. Maar die meeste van die kere is dit wanneer iemand hande op jou lê. Soos in Handelinge 19 vers 6. En Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom. En hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Hoor jy die effek? En hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Kan ek gou jou deel wat in my eie lewe gebeur het? Ek het groot geword, ek het die Here leer ken as 'n jong man en voluit vir hom geleef. Ek het sy woord geken, ek het teologie studeer, ek het 28 jaar was ek bloedgewaste kind van die Here. Sonder die dooping van die Gees. Inteendeel, ek het nie daaraan geglo nie. Maar as jy nie daaraan glo nie, maak dit nie vir die Here saak nie. Hy kan jou nogtans help. So ek was by 'n konferensie gewees en daarna het ons gaan bid by mense en vroeg op 'n Saterdagoggend. En ek onthou so goed, ek het net klaar gebid. Toe sê hierdie vrou vir my, wil jy weet wat die Here vir my gesê het? Nou, op daai stadium het ons nik vir hierdie goed geweet nie, hoor. Sê nou, ja, jy kan maar praat. En sy noem 8 goed, woorde van kennis. Goed wat selfs my vrou nie altyd van geweet het nie. Wat net tussen my en die Here was. Ek besef, hierdie vrou het nou iets gehoor wat nie by 'n mens is nie. En my gees maak oop. En dis die effek van 'n woord van kennis. Hy maak jou gees oop, sodat jy kan ontvang. En sy sê vir my, kan ek vir jou bid? Ek het nie geweet hoe gevaarlik dit gaan wees nie. En sy raak so aan my hande. En die kragstroom vanuit die hemel vloei in my lewe in. En geen mens is bestand om daar teen te staan nie. En met daardie kragstroom uit die hemel uit, ruk God my emosies los en ek huil seker vir 3/4 uur. En daai tyd het die manne nog nie gehuil nie. En God verander my lewe. Ek het eers 'n week daarna tale ontvang. So moenie God in 'n boksie sit hoe dit moet gebeur nie. Glo net dat dit vir jou beskikbaar is. Maar ek wil vir jou sê toe ek daarna die Bybel oopmaak. Na hoeveel jare in bediening is die eerste keer wat ek openbaringskennis vanuit die skrif uit sien. Dis 'n skille wat vir jou oorval. Daarvanaf beleef ek die krag van God in genesing. Ek beleef die krag van God in die profetiese en in die geestesrelm. En daardie krag het nog nooit gewyk nie, inteendeel, dit word net al hoe meer. So my gebed is wanneer ek hierdie dinge vir jou sê, dat jy honger sal word. Want dis een van die dinge, dis een van die vrugte van 'n dooping met die Heilige Gees. Jy word hongerder vir God as ooit van toe. Tommy Tenney sê, en elke keer wat ek in sy teenwoordigheid was, dan kom ek daar uit, hongerder as ooit van tevore. As jy dit beleef, is jy op die regte plek. Miskien vra jy maar, hoekom het ons hierdie dooping met die Heilige Gees nodig? Omdat ons in die eindtyd leef. Ek weet nie of jy weet hoe lyk dit in die geestesrelm nie, maar daar's helse gevegte op hierdie oomblik, ook hier waar ons besig is, in die geestesrelm. Die vyand is woedend oor dit wat ons nou hier doen. Hy wil ons aan sy kant kry. En ek en jy het nodig om met die gees en die krag van God te wandel om hierdie dinge te oorwin, te teen te staan. Maar as ons ook in die eindtyd kerk, massas van hulle wat bruid van Christus is, is nog in die wêreld daar buite. En ek en jy het God se krag nodig om hulle in te bring. It's not by might nor by power, it's by my spirit says the Lord. Ons kan dit nie uit ons eie krag uit doen nie. Ek en jy het Heilige Gees bekragtiging nodig en die dooping met die Gees is een van die maniere wat daardie deur vir altyd vir jou lewe oopmaak. Hoor jy dit? En dan gebeur daar verskillende dinge met mense, maar dan gebeur iets met jou. Jy kan nie gedoop wees met die Heilige Gees nie, gaan maar net aan soos altyd nie. Dan is jy gedoop in die Heilige Gees nie. Jammer. Die woord sê, en hulle het in tale gespreek, en hulle het geprofeteer. En jy kan maar dwars die geskiedenis van die kerk kyk, wanneer die Heilige Gees iemand bekragtig met 'n dooping, dan of val hulle om, of hulle begin huil, of party mense ruk, en ander ouens begin net in 'n taal praat. Maar iewers is daar 'n manifestasie, en dan is die vrug daarvan, dieper wandel met God en met sy gees as ooit van tevore. Terwyl ek hier praat, weet ek,
Hier is iemand wie zijn hart aan die brand is om meer hiervan te ontvangen. En ek is na die tijd beschikbaar om je handen op te leggen. En hier is ander mense. Maar vir jou wat ook vandag inluister, wil ek sê, nou net daar waar jy is, kan God vir jou aanraak, jy wat hier sit, God kan hier vir jou aanraak. En daarom bid ek, Hemelse Vader, in die naam van Jesus, vir 'n bekrachtiging van die Heilige Gees, ek bid nou, Heer, nie eers in die einde van die diens, maar ek bid nou, vir 'n doping van die Heilige Gees, op daai persoon wat het so dringend nodig het, wat daar die brand, en jy voel nou hierdie hitte in jou lichaam, dis Heilige Gees wat so met jou werk. My gebed is, dat hy nou vir jou sal aanraak, en krachtig sal doop, en dat jou leven nooit weer diezelfde sal wees. Ontvang dit net van die Heer af. En as daar nou woorde by jou opkom, wat jy nie verstaan nie, spreek in dit hardop uit. As daar taal opkom, of, spreek in dit uit. Want dis wat die Heer doen, dis wat hy doen, as 'n teken daarvan dat hy jou aangeraak het. Maar het stopt niet daarbij nie. Dat is meer. Want ek en jy wandel met die Heilige Gees elke dag. So my gebed is, ons is bezig met die Efesiërs. Word met die Gees vervul. En hierdie is geskryf vir mense wat reeds Jesus aangeneem het, mense wat reeds gedoop is met die Heilige Gees. Hier staan in Efesiërs 5 vers 18. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere. Sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Nadat ons die Gees ontvang het, nadat hy ons bekragtig het met hierdie doping van die Gees wat ons lewe vir altyd verander, wat vir jou boldness in die Gees gee, soos wat jy nog nooit gehad, en dit verdwyn nie. Hoe nader jy in hom groei, hoe meer word dit. Dit maak nie meer saak wat mense sê nie. Dit maak saak wat God sê. Ek neem altyd mense in ag, maar ek luister altyd en gehoorsaam met wat God sê. Maar hierdie gedeelte kom praat van vervul, word vervul met die Heilige Gees. En die Griekse woord hier is plereo. En plereo is om 'n beker wat vol is, weer vol te maak. Soos hierdie beker, jy het gesien, daar het hy nou gestort. Heilige Gees, kom maak ons vol. Maar soos dat ons weer die lewe gaan, so stort dit maar weer en weer uit. Baie dankie. So, weer en weer moet ons maar net kom en vol gemaakt word. Plereo, elke dag van ons levens. Een ander beeld wat nou nie in die Bybel staan nie, maar wat net een goeie beeld is om te verstaan is, soos hierdie spons. Sien jy, as een spons in die water was, dan kan hy nie anders, waar hy beweeg, te drip uit. Maar dat hy nodig, want anders raak hy dors, hy raak droog, dat hy nodig om weer in die water in te gaan. En so moet ek en jy in Godse teenwoordigheid leef, so dat ons sal uitkom, en ons, iemand kan maar later die droog maak, so dat ons kan lewe, en levende waters uit ons binnenkant sal opspring. Baie dankie. Elke dag van ons levens, oral waar ons gaan, verstaan jy hoekom, want ons plereo, moet Heilige Gees weer en weer vir ons volmaak. Jy kan nie in sy teenwoordigheid wees en uitkom en nie vol wees van sy volheid nie. En vir my is hier een van die kostbaarste gedeeltes wanneer het gaan oor die werking van die Heilige Gees. Want God gebruik 'n beeld wat ek en jy vooral hier in die Weskaap baie goed verstaan. Hy sê, moenie dronk word van wyn nie. Nou, ek kan sien, julle weet dadelik waarvan ek praat. Want dit is ou, te veel die elmboog gelig het, nee. Dit is nie meer jy wat praat hier, dan bag is. Dan is het, jou denke raak onder invloed, raak benevel, dit is nat lont, hy wil nie mooi functioneer, en daarom sê jy goed wat jy nie bedoel het om te sê nie, wat jy anders sê. En daarom as jy probeer loop, as hulle jou aftrek van die pad of jy loop op die reguitlijn, dan die lijn wil nie stilstaan nie. Want jy is onder die invloed. En dis wat God hier kom sê. Hy sê, moet nie dronk word van wyn nie, maar word vervul met die Heilige Gees. Ons kan net soveel in ons vertaling sê, word dronk van die Heilige Gees. Leef dronk met Godse Gees. Laat hy jou gedagtes bepaal. Dat hy jou denke benevel met sy Gees. Baie meer as jou intellek.
Ons het sy gees en sy leiding baie nodiger as die skerp intellek wat hy ook vir ons gegee het. Die een is nooit sonder die ander nie. So waar ek beweeg, moet ek onder invloed van die Heilige Gees beleef. En my lichaam moet eintlik funksioneer onder invloed van... Ek sou dalk met my denke in hierdie rigting gegaan het, my Heilige Gees sê, nee, daai kant toe, dan gaan ek daai kant toe, want ek is onder sy invloed. Ek dink aan iemand wat van my inkomst af teruggekom het, wat rarig nog dronk was in die gees, en die verkeersbeamte trek hulle af, en sê, meneer, het jy gedrink? Hy sê, ja. En hy sê, hoe langer hulle met mekaar praat, want hy sê, maar ek kom van die kerk af, en hoe langer begin hierdie verkeersbeamte sy tong sleep. Want jy sien, wanneer ek en jy in Godse teenwoordigheid is, dan is dit contaminerend, dit steek aan. Het is my gebed vir jou, dat jy so sal loop. Het jy al gehoor as die ouwens nou lekker keier, dan begin hulle later sing. O, ryper, soms ken hom. Heilige Gees, dronkenskap werk dieselfde. Hy sê, sing onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere. Sing tot eer van die Heer. Dit wat ons vandag gedoen het om in lofsange voor sy troon te wees, is 'n deel van dronk wees, vervul wees, oorgegewe wees aan sy Heilige Gees. Sy gees moet my emosies ook so beïnvloed soos drank en mense emosies beïnvloed. Jy sien, hy sê, los die drank man, daar is iets beters. Daar is een vervulling, een plereo, een volmaak van my gees, wat jou denke verander, wat jou lichaam verander, wat jou emoties aanraak. En hy sê, wees dan te alle tye dankbaar teenoor God vir alles wat hy altyd vir jou doen. Staan jou met ons lyk elke dag. Galasiërs 5 sê, ons moet die ou dinge aflê en ons moet die nuwe dinge aantrek. Dis Heilige Gees lewe. Hy sê, dra die vrug van die gees. Liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis een vrug. Dit help ek het een daarvan en die ander ontbreek nie. Wanneer ek so vol vervul word, elke dag, meer en meer, soos dit uitstort, vloei dit in van die Heilige Gees af, kan ek nie anders as om regtig Heilige Gees vrug te dra oral waar ek gaan. Galasiërs 5:25 sê hierdie geweldige woord, hy sê, as ons deur die gees lewe, laat die gees ons gedrag bepaal. En hier lyk ons allemaal so mooi, nee. Maar het is nie altyd so by die huis nie. Het is nie altyd so in die verkeer nie. Het is nie altyd so by die werk nie. Maar dis ons lewe. My gees is reeds bekeerd en volledig by die Here, maar my sielsdimensie moet verander word, moet deur die gees volgemaak word, so dat my gedrag ook in ritme met die Heilige Gees is. Amen. Hier staan eintlik hierdie wandel, is die woord in die Grieks wat sê, ingelid wandel soos 'n weermag. Omdat ons die stem van die groot generaal hoor, wandel ons onder leiding, onder die invloed van die Heilige Gees, ingelid volgens die stem van die groot generaal. Julle ken die gedeelte wat Bill Johnson gebruik, wanneer hy praat van die Heilige Gees het op Jesus kom rus by sy doop in die Jordaan. Op hom kom rus. En toe kom God se stem. Dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. En hy sê, as die Heilige Gees dan in die vorm van 'n duif kom, en die Heilige Gees kom op jou skouer en kom rus op jou lewe. Hoe sal jy leef as jy dit sien, as jy dit beleef? En die antwoord is altyd bewus van sê, want jy weet, die duif is baie sensitief. As jy vinnig beweeg of 'n klank maak, dan vlieg hy. Heilige Gees is ook baie sensitief, veral vir sonde in ons lewens. So, wanneer ek met die Heilige Gees duif op my skouer leef ek versigtig hoe ek loop en wat ek doen. Ek leef bewus van hom, ek luister na sy stem, en ek kyk wat hy wil hê wat ek moet doen, en so maak ek 'n verskil. Ek en jy behoort so vol van die Heilige Gees te leef,
dat oral waar ons gaan, ons die atmosfeer sal verander. En ek wil jou uitdaag vandag, om dit te toets, om dit te begin om 'n deel van jou lewenswyse te maak. As ons soos vandag kerk toe kom, dan is een van die dinge wat ons bid, Heilige Gees, wees so op my, dat wanneer ek instap, ek die Gees in, en weet, jylle leef ook so, maar ook by Pick n Pay, en ook by die werkmore, en ook by jou vriendekring, beleef hulle, teenwoordigheid van God, wanneer jy instap, want hy woon in ons, ons is gedoop met sy Gees, ons word vervul, elke dag, al hoe meer volgemaak, ons levens verander. Andrew Murray het so naby in die Heilige Gees geleef, dat daar 'n dag was wat hy oor Adderley Straat in Kaapstad gestap het, en in die middel het hy gaan staan, en toe iemand van sê, wat nou? Toe sê hy, ek beleef nie die Heilige Gees nie, en hy daar bly staan tot hy hom beleef. Is jou seil opgespan? Is daar brand in jou hart? Heilige Gees, meer van u. God, ek wil u beter leer ken. As ek nog nie gedoop is, doop my met die Heilige Gees. As ek gedoop is met die Heilige Gees, vul my, plereo, maak my vol elke dag. Ek wil u teenwoordigheid indra. Ek wil weet, wanneer die duif nie op my skouer is nie, wanneer Heilige Gees nie manifesteer deur my lewe nie. Andrew Murray, middel van die straat. Laat die mens dink nie. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees wat uitgestort is. Dankie Heilige Gees van God, dat U in al die volheid in ons woon. Dankie vir U doping. Dankie vir U vervulling. En al wat ons bid in hierdie dag, is vir meer van U. Is dit, ons kom span hierdie seil oop, Here. Ons wil die beleef. En ons wil net hierdie krag leef. In Jesus naam. Amen.